gerade auch so ein merkwürdiges Werk von Liz Irwin gedacht. Gehs, los Opfer Theta, und hat wieder gefragt für eine spezifische Auflösung. Kijk net een beetje naar jullie hakies. Dat is nou baie vieslik om te kijken naar zulke details. Maar het sê vir my dat jy mag nie min 360 en plus 360 insluit nie, want daar is ronde hakies. Nou, dis wat ek altijd vir jou sê. Ek hou daarvan om te sê x lê tussen. Dit is my gunsteling. Ek hou nie baie van die intervalnotasie nie, maar dat is ek verkeerd om nie, maar ek moet dit kan lees. Want as ek hou van dit en ek kan nie dit lees nie, sou jy nie geweet dat dit beteken jy mag dit nie insluit nie. Mag nie dit insluit nie. As dit blokhakies was, dan kon jy dit ingesluit het. So as die antwoord min 360 kan wees, mag ek hom nie insluit nie, want hy het gesê sluit hom uit met daar ronde hakie. Dis nou detail. Goed, dan kom ons nou by die feit dat ek met case besig is. Hoeveel type case somme is daar? Dis 4. So as ek na die som kyk, dan dink ek nie dis type 1 nie. Hoe lyk type 1? Een gewone sin gelyk aan kos gelyk aan tan gelyk aan getal. Kan nie lees nie. Tweedens, as ek sien daar is 1, 2, 3 terme, wel die 1 is aan die regterkant, maak nie saak nie, daar is 3 terme, dan moet dit type 4 wees. Dit kan nie type 2 en 3 wees nie, want type 2 en 3 is net sin en kos. Sin van die selde hoek, of sin en kos van die verskillende hoeke, dis type 2 en 3, net 1 term aan elke kant. Kan jy sien dat dit beteken, dit moet term, dit moet die vierde ene wees. So, nou sit ek met sin kwadraat, kos kwadraat, dit lyk amper soos 'n 3 term, maar not quite, want as jy dit gaan met k vervang, dan hier gestaan 2k kwadraat, min, dan is jy seker nou maar iets soos p kwadraat, min 2 gelyk aan 0, en dis nie 'n kwadratiese 3 term nie. So wat nou? Al hierdie snaakse gehede wat nie in algebra gebeur nie, net intrieg. Want daar is 'n verwantskap, 'n identiteit met sin kwadraat en kos kwadraat. Want jy weet dat sin kwadraat plus kos kwadraat gelyk is aan 1. So jy kan vir sin kwadraat kos kwadraat maak en vir kos kwadraat sin kwadraat maak. En dis wat jy wil doen, want jy kan dit nie met k en p of met sin en kos in dieselfde sommetjie gaan werk as dit twee veranderlikes is nie. Goed? So met ander woorde, ek gaan nou moet gaan kies. Of jy wil die sin verander na kos toe, of jy gaan die kos verander na sin toe. Een van die twee, jy gaan 'n keuse moet maak. As ek vir kos wil verander na sin toe, onthou net, dis nie kos is gelyk aan nie, dis kos kwadraat is gelyk aan 1 minus sin kwadraat. Sien jy die vergelyking, sien jy dit wat ek nie skryf nie, sê ek, kos kwadraat is gelyk aan 1 min sin kwadraat. 1 min sin kwadraat. Nie sin kwadraat min 1 nie, dis nie dieselfde ding nie. Daar is 'n identiteit wat jy gebruik het. En dan moet jy hom uitmaal. Min maal 'n plus is 'n min, min maal 'n min is 'n plus. En nou sit ek met gelyksoortige terme. Dit kan nie in algebra gebeur nie. Jy kan nie p en k dieselfde gemaak het nie, maar jy kan sin en kos verander as dit kwadrate is, want daar's identiteit. So daai kan ek bymekaar tel en sê dis 5 sin kwadraat en wees versigtig dat jou 5 soos myne nie so sin lyk nie. En dan het ek nou min 3 en plus 3. Ek kan ons die 2 na een kant toe vat en sê dis gelyk aan 5. En dan kan ek dwarsteer gaan deel met 'n 5 wat dan vir my gaan 1 gee. Nou wat nou? Nou is dit een van daai unieke situasies wat jy op 'n paar maniere kan gaan doen. Ek kan nou sê min 1 gelyk aan 0. Dan gaan daar staan sin theta min 1 sin theta plus 1 gelyk aan 0. So sin theta is 1, sin theta is min 1. Of die ander alternatief, as jy hom gelyk aan 1 gehad het, kon jy mos net aan al twee kante gevierkant wortel het, maar jy sien sin theta is 1 of sin theta is min 1 is die twee antwoorde. So ek kan sê sin theta vierkant wortel is dan plus of min 1, is nog steeds twee antwoorde. Reg. En nou het ek vir jou gewys, as dit plus of min is, waar is sin plus en waar is sin min? Watse kwadrante kan jy inwerk? Net mooi en almal. En toe wys ek vir jou maar daai een voorbeeld, moet jouself nie confuse nie. Vat eerder 5 minute langer en doen die som reg. Wys vir jouself, maar goed, die verwysingshoek is dan nou wanneer is sin 1? Hoe weet jy vir dit gogogogo? Wanneer is sin 1 by 90 grade? Hoe weet jy dit ook met 'n sakrekenaar? Sê jy shift sin van 1, nie min 1 nie. 1 is 90 grade. So vir kwadrant 1 en 2 en 3
en 4 gaan jy kan gaan uitskryf as dit is wat jou gelukkig maak, doen dit. Dan in hierdie eerste kwadrant die hoek se naam is net theta. Reg? En in kwadrant 1 is dit net 90 plus die K3 60. Kwadrant 2 is dit 180 min 90 plus K3 60. In kwadrant 3 is dit 180 plus 90 plus K3 60. Wat 270 plus K3 60 is. En in kwadrant 4 is dit 360 min 90 plus K3 60. Ek het 'n punt om te maak want dit voel vir jou dalk lank, maar kyk nou vinnig, het dit juffrou eintlik gevat en kies en ek is klaar. Maar nou kan jy sien, maar kyk 'n bietjie, daar is dieselfde antwoorde, dis weer daai klassieke ding van x is 3 of x is 3. Ja, dis dieselfde antwoord en jy's nie gepla daaroor nie. Sou jy 'n alternatief wou gebruik het vir dit? Kon jy gesê het, maar kom ons doen net 1 en 2. Want 1 en 3 saam kan gaan as jy net hier gesê het K/100 80 en dan 3 hierso op K/100 80. En hoe sal jy weet of jou antwoord reg is? Want nou gaan jy dalk hierdie baie antwoorde geskryf het. En die antwoord in die handboek was net gewees, kom ons skryf net 90 plus K/180. Want dan het ek daai ene en daai ene. En hier het ek ook gesê plus K/180. En op die ou ene was dit presies dieselfde ding gewees. Daai sou ook daarby uitgewerk het. Want inteendeel, hierdie een enkele antwoord bevat almal van hulle, sê ek nou vir jou. Ek wil nie jy moet verstaan nie. Ek wil net hê jy moet besef as ek vir jou sê hier's net hierdie een antwoord, maar jy het 4 geskryf. Juffrou, my som is klaar. My som is verkeerd. Kyk 'n bietjie, daai twee is dieselfde. Maar as ek sê 90 plus K/180, dan as ek 180 hier bytel, is dit klaar 270, dan lyk hy net daai ene. So wat ek wil sê is jy gaan in jou eksamen op kry dat jy hierdie 4 antwoorde geskryf het en hulle skryf net dit en dan met jou. My som is verkeerd. En dit is nie so nie. Dan vat jy jou antwoord en skryf die spesifiekes neer. Vat hulle antwoord en skryf hulle spesifiekes neer. Jy gaan sien dit is dieselfde ding. Goed. So moenie stres nie. Jy mag dit doen soos wat jy gerieflik op is. En ons is nie klaar met die som nie, want jy moet nog gaan spesifiek skryf het van -360 tot by +360. So jy gaan net sê 90 self. Wat gaan my daai uitveel? 90 self is 'n antwoord. Plus dan 360 gaan nie werk nie en -360 gaan by -270 uitwerk, stem jy saam? En as jy nou mooi gekyk het, jy gesien o, jy het dan maar dis presies dieselfde ding. En as jy by daai net 360 aftrek, gaan jy by -90, wel 270 self nie en dan by -90. En as jy weer mooi gekyk het, dan sien jy weer daai is presies dieselfde. Kyk na hierdie ene, eerste antwoord is 90, hy's daar. Tel 180 by, dan kry jy 270. Hy's daar. Dan gaan jy as jy meer nog bytel, gaan dit te groot wees. Trek 180 af is -90. Trek nog 180 af is -270. Sien jy dit hele klein antwoordjie? Nou dink jy, ag, tatlik, ek het so geskryf dat dit maak nie saak nie. Dit het jou dalk 'n minuut langer gevat. Moenie stres oor maniere van skryf nie. Goed, daai was jou eerste sommetjie. Goed, toe kom ons by oefening 7.14 wat weer sê bewys die identiteit. Nou moet jy begin kyk mense, regtig ons nader die einde van hierdie trig voor ons na algebra en grafieke toe terug aan parabole en so voort. Daar's geweldige baie werk wat ons gedoen het, soos in 20 dae se werk met trig. Jy het nodig om weer te gaan kyk om 'n Pythagoras butterfly sommetjie te doen, om jou grafieke te gaan teken. Ons gaan nou nog so een of twee kies doen ten einde. Maar linkerkant regterkant, wat 'n sommetjie is hierdie? Want as jy dit nou lanklaas gehoor het 6 dae terug, het jy al vergeet. Hoe op aarde gaan ek hierdie goed gelyk kry? Want juffrou het gesê altyd doen die wiskunde wat daar is om te doen. Daar's net een term. Dit maak wel 'n sin en kos, dit is klaar sin en kos, nou wat? Hoe gaan ek hierdie twee goed dieselfde laat lyk? En een van die goed wat ek jou geleer het is om te sê, maar goed, as ek dan nou daar 1 plus kos soek, kom ons sit net hierdie 1 plus kos by. Maar jy moet dit legal doen deur 'n breek by te sit wat gemaal is met 1. So jy maal eintlik hier met 1. Net sowel kon jy daar gesê maal met ek soek 'n 1 min kos hier onder, so 1 min kos, 1 min kos. En dan sal jy sien, kyk wat gebeur. Hierdie was eintlik 'n
verskil van vierkante wat hier gaan uitkom as ek dit gaan uitmaal. En dan daarbo sin theta 1 plus cos theta. Moenie dit uitmaal nie, want jy probeer hierdie ding kry om soos daai te lyk. So moenie uitmaal nie, jy skiet jouself in die voet. Jy wil juist daai ding hier laat appear. So moet hom nie inmaal nie, maar hierdie gaan jy inmaal. Jy gaan sê 1 maal 1 is 1. Min cos theta en plus cos theta val weg en 'n min maal 'n min is 'n min cos kwadraat. Juffrou, het nie die middelterm vergeet nie, soos wat julle baie keer maak nie. Dit is min cos theta en plus cos theta wat 0 is. En 1 min cos theta, ons het nou net in die vorige som gesê, is sin theta. Onthou die vierkantsidentiteit. En highlight ons so vir die marker in matriek. 1 min cos kwadraat is sin kwadraat, so dat nou is het maal, so jy kan uitkanselleer, en jy kan sê 1 sin gaan in 1 sin in, en daar bly nog 'n sin onder oor, maar daar 1 plus cos in die haakie bly nog steeds daarbo oor, so dat hy lyk soos die regterkant. So 'n bietjie hersiening van linkerkant regterkant. Maar eintlik wat ek wou vir jou gewys het, want toe ons daarmee besig was, kon ek nie vir jou hierdie vraag vra nie. Vir watter waardes van theta sal hierdie identiteit ongedefinieerd wees? Wanneer is goed ongedefinieerd? Wat is jou drie rooi ligte? 0 tot die 0 wat nie hier kan wees nie. Iets in 'n wortel, hier's geen wortel in sig nie. En die laaste ding is, jy mag nie deur 'n 0 deel nie. So as ek deur ietsie gaan deel, mag hy nie 0 wees nie. So hierdie ding sal ongedefinieerd wees as 1 min cos theta gelyk is aan 0 en vir hierdie ding as sin theta gelyk is aan 0. Hy sal ongedefinieerd wees vir daai. Met ander woorde, nou sit ek met 1 is gelyk aan cos theta tipe 1 en daar ook tipe 1. So baie keer is die k-sommetjie so deel van hierdie identiteit, want dis 'n k-sommetjie, 'n kleiner k-sommetjie as die moeilik is wat ons nou al gedoen het. Wanneer is cos gelyk aan 0 en cos theta gelyk aan 1, positiewe cos, die hele proses van watter kwadrante, wat is jou verwysing, so cos is gelyk aan 0, as ek dink aan my grafiek by 0 grade, gelyk aan 1, dan in kwadrant 1 skryf jy die hoek se naam wat theta is, net so neer plus K360, en in kwadrant nommer 4 skryf jy 360 min. Theta is gelyk aan 360 min 0 plus K360, wat dan eintlik maar net 360 is, nê? Plus K360. En vir daai enetjie as sin gelyk is aan 0, toe praat ek en jy oor nou watter kwadrante gaan nou 0 wees. Is 0 nou positief of negatief? Toe besluit ons gaan dit positief maak. Doen jy self 'n guns, doen dit vir negatief en kyk of jy dieselfde antwoorde kry. O, en so by the way met die vorige een, daai van die uitsluit, het toe nooit in spel gekom nie, want 360 was nooit 'n opsie gewees nie. Onthou jy? Goed, so hierso gaan ek sê sin is positief in daai twee kwadrante. Gelyk aan 0 vir verwysing soek ook 0 grade. So in die eerste kwadrant sit ek met 0 plus K360 en in die tweede kwadrant sit ek met 180 minus 0. Ek gaan dit maar onder mekaar skryf, okay? Eerste kwadrant is theta 0 plus K360 en die tweede kwadrant 180 minus 0 plus K360 wat dan net 180 plus K360 gaan wees en met 'n groot vet kies hier so by. Nou die vraag het net gesê vir watter waardes van theta, net dit, niksige in hierdie spesifieke range nie. So jy moet net die algemene oplossing gaan skryf met kies daarby. En moenie eers karring daaraan nie. Dis genoeg. Hoe kon hulle die antwoord geskryf het? Jy sien dat daar eintlik dieselfde antwoord is. Hulle sou nou snaaks wou wees en net wil sê K360. Ek sê nou vir jou dat daai 2 so geskryf kan word. Want 0 plus kan ek mos maar weggooi. En as ek gaan 360 buite, gaan ek tog in elk geval by 360 plus K360 uitkom. As jy kan verstaan wat ek net vir jou wil sê, hoe kan hulle dit skryf? Daai een is ook dieselfde, maar hier kom dit 'n bietjie. Nou al wat hierby kom is dat dit elke 180 grade gaan wees. So hulle 2 kan ek eintlik skryf net as theta as 0 plus K3 180
80 of net Kamer 180. Maar nou as jy ook daaraan dink, Kamer 180 en Kamer 360 kan ek net sowel hom gelos het en net skryf enige veelvoud van 180. Hoe kom karring ek daaroor om dit mekaar te maak? Nee. Om vir jou te sê, as jou antwoord in die handboek net gesê theta is Kamer 180. En jy het 1, 2, 3, 4 antwoorde geskryf. Nou sit jy daar en wonder, wat moet jy doen? Skryf die algemeen, ag, spesifieke oplossing vir so 'n paar kere uit. En kyk hulle sinne, wat gaan hulle antwoord wees? 0 maal 180 gaan 0 wees. Plus die 180 daarby, plus die 180 daarby en sovoorts. En trek 180 daarvan af en nog 180 daarvan af. En jy gaan sien dat jou spesifieke oplossing wat nie hier gevra was nie gaan ooreenstem met as jy daai gaan invang. Ek probeer nie vir jou oulik wees om vir jou te wys hoe kan 'n mens dit skryf nie. Niemand gaan vir jou ekstra punte daarvoor gee nie. Inteendeel, los hom net soos wat hy was. Daar is jou antwoord klaar net vol punte. Want jy mag mos maar dieselfde ding oor en oor en oor skryf. Ek is 6, ek is 6, ek is 6, ek is 6. Alles is nie dieselfde nie, maar dis die beginsel wat ek vir jou wil sê. As hulle antwoord so ietsie is en jou antwoord is so, dan gaan jy stres en dink jy's nie reg nie. Werk spesifiek uit, dan sê oh, okay, maar ek het al die goed wat ek moes gekry het. Goed. Skies voor ek uitveel, dat ek gaan onthou waaroor dit eintlik gegaan het, was dat jy moet sê wanneer is hierdie ding ongedefinieer. So met ander woorde, as hy 0, 180, 360 is, sal hierdie ding nie wil werk nie. Ietsie anders wat ek ook vir jou gesê het, as daar iewers in die som tan was, dan moet jy sê, hy sal ongedefinieerd wees by al sy asymptote. Dan skryf jy, wat is die oplossing vir tan? Altyd, as hy iewers appear, dan sê jy vir theta gelyk aan 90 grade, want dis mos sy eerste asymptoot, dis Kamer 180. Altyd gaan dit al by staan. Dit was nie hier van toepassing nie, waar daar was geen tan in sig nie. Maar dis gewoonlik enetjie waarvoor kinders punte verloor as hulle hom mis. Okay. Goed, die laaste vraag was nommer 13, maar het 'n A en 'n B deel gehad, twee keuses wat nog moet kom. So, definitief nie nommer 1 nie, want dit kan nie net sin gelyk aan 'n getal of kos gelyk aan 'n getal wees nie. Hier's twee terme, want daai is 0 en dan kan hulle elkeen aan een kant van die is gelyk aan teken gaan skryf. Reg? En ek sien dat die hoeke is dieselfde. So nou praat ek van tipe 2 en 3 wat jy nie hoef te weet wat 1 is wat 1 nie, maar die 1 is dieselfde hoeke, daar's 'n redenasie daar agter. Verskillende hoeke, daar's 'n tegniek daar agter. So wat is die storie met die geselfde hoeke? Selfde hoeke deel deur kos. So daai gaan gedeel deur cos x word, gedeel deur cos x word. En as jy dit gaan doen, kry jy dan nou tan x is gelyk aan minus 2 en jy sit by tipe 1. Dis 'n makliker enetjie. Mense moet tog nooit vergeet nie, ek sê dit altyd vir jou. Ons eindig altyd op by die wille woeste somme, maar die oorspronklikes kan nog steeds gevra word en word gevra, want ons moet jou kennis op toets. Onthou daar 40 tot 60% struikelblokvragies wat in 'n vraestel moet wees. En dis een van hulle. Ken jou tegniek. As jy dit nie geweet het nie, kan ek mos nie vir jou punte gee nie. Jy weet jy moet deel deur kos om by tan uit te kom nie. Leerwerk. So dan gaan ek na my verwysingshoek toe gaan en besluit maar tan is negatief aan die tweede en vierde. En omdat dit tan is, gaan ek nie daai ene doen nie. Ek gaan net in kwadrant 2 skryf as jy met my. Goed, die shift kos van. Wat doen ek met daai minus? Niks nie. Jy gaan sê shift kos, ag, shift tan van 2 en dit gee vir jou 1 desimaal het ek raak gelees, dink ek beter dit neerskryf. 1 desimaal met ander woorde gaan 63.4 wees, 63.4 grade. Is dit 'n antwoord? Nee. Want dit is kan nie eers 'n kwadrant wees waar tan negatief is nie. Dis net jou verwysingshoek, nie verwisselende hoek nie. So kwadrant 2, hoek se naam, wat enigiets kon gewees het, solank hy net dieselfde is, is x. Vir kwadrant 2, 180 min, daai 63.4, plus dan k maal 180, omdat ek kies om hierdie tegniek te gebruik, waar ek nie kwadrant 2 en 4 hoef te skryf nie. Maar as jy wil al twee skryf, doen dit. En dan gee dit vir jou 116,6 grade plus Kamer 180. Kies moet jy net nie vergeet nie.
dan is jou sommetjie klaar. So dit was sekerlik iets soos 1, 2, 3, 4, 5 puntjies vir die som gewees. Algemene oplossing. Goed, die B deel van die som was, jy moes gaan oplos, wat is 2 kos kwadraat te sin? X gelijk aan 2. Goed, sin en kos, miskien type 2 en 3, glad nie, want daar is 3 terme. Reg? Maybe verander hy nog wat, daarin, mens kan nooit sê nie, maar hoe gaan ek dan hierdie ding hanteer? As ek moet faktoriseer en daar is kos kwadraat en sin kwadraat, ag en sin, kan ek nie sin kos maak nie, jy kan ook sin kos maak, maar as jy hierdie sin en kos wil verander, dan gaan daar staan kos 90 min x. En wat help dit jou? Want nou is al hoeke nie eens dieselfde nie, never mind, vir faktorisering nie. Is dit waar? Ja, maar gaan jy punt kry? Nee, want dit gaan jou nie help nie. Goed, so, ek gaan vir kos verander in 1 min sin kwadraat. Wat is die tegniek het ek hier gebruik? Jou identiteit van, dat jy weet kos kwadraat is 1 min sin kwadraat, punt waard. En nou is die hele ding in termen van sin. So as ek dit gaan doen, gaan ek kry 2, want ek maal ons nou in, min 2 sin kwadraat, plus sin, min 2 gaan ek sommer oorbring, dat hy gelijk aan 0 kan wees, dan sit ek met min 2 sin kwadraat x plus sin, want die 2 het mekaar uitgekanseleer. Nou wat nou? Deel met sin, never, nie in algebra nie, nie in trig nie, nergens deel jy ooit jy een onbekende nie, want jy weet nie of dit 0 is nie, nooit nie, en jy verloor een van jou wortels, jou antwoorde. So dis hoekom gaan ek vir sin gemeenskaplike faktor uithaal. So hier is type nommer wat? Nie type 1 nie, nie 2 en 3 met sin en kos nie. Hierdie is een faktoriseringsding. Alhoewel daar wel 2 terme is, ek gaan een gemeenskaplike faktor uithaal en daar bly oor. Min 2 sin plus 1. Halve sin uit, min 2 sin bly oor en halve sin uit, dan bly daar 1 oor. Nie vergeet van 1 nie. So of sin x is gelijk aan 0, of met daai ene gaan min 2 sin x gelijk aan min 1, so sin x gelijk aan plus al wees. Mens moet toch nie vergeet om akkuraat te werk nie. Goed, so ek sê, gedeel deur min 2, gedeel deur min 2, dan gee dit vir my, ja, plus. So nou sit ek weer met die type wat som. Type 1, type 1. En meeste van die soorte, behalwe die ene waar die sin en kos is, maar die hoeke is verskillend, gaan terug na type 1 toe. So eerstens, sin is gelijk aan 0, vir verwysing soek 0 grade. Ons sê sin is positief 0 in daai 2 kwadrante. So vir kwadrant 1 skryf ek x, die hoek se naam is 0 plus k3, 60. Vir kwadrant 2 sê ek, x is 180 minus 0, wat dan net 180 is, plus k3, 60. Die feit dat ek daai toe op 'n ander manier kan skryf, gaan ek nie weer 'n keer vir jou sê nie. Ek het nou lank genoeg daaroor gepraat. As jy net maar iets anders sê en jy twyfel, skryf dit net nie. Moenie stres nie. Goed, en daai een is die verwysing soek. As ek gaan insit shift sin, is 30 grade, want dit is 'n spesiale hoekie wat jy eintlik veronderstel is om te ken. En hy is positief in die eerste 2 kwadrante. Al 2 was positief. So daarom in kwadrant 1 sal hy wees hoek se naam x is net 30 plus k3 60, en in die tweede kwadrant is dit 180 minus 30 plus k3 60, wat dan 150 plus k3 60 gaan wees. En die vraag het net weer gesê, tot 1 oor, ja, nog een ding, die handboek is verkeerd, hy het gesê los op vir theta, wat eindelijk los op vir x moes wees, want al twee hierdie het x'e gehad, tot 1 decimaal. Ok, 1 decimaal was onsinnig geweest, want die was nie decimale nie. So dit is 0 en 180 en 30 en 150 en ek verloor 'n punt as ek nie skryf, kies nie.